As jy tyd het vir jou hemelse Vader, kan ek gou vir jou bid vir die naweek wat voorlê en kan ek jou vra, sal jy hierdie video deel om iemand anders mee te seën? Vader, ek bid nou vir hierdie persoon. Ek bid dat U hulle hierdie naweek sal seën van Vrydag tot Sondag, elke dag, elke oomblik, oral waar hulle gaan. Here, gaan hulle vooruit. Soos U Israel vooruit gegaan het in die woestyn, lei hierdie persoon op die regte pad. Soos U Daniël beskerm het in die leeukuil, beskerm hierdie persoon teen elke aanval wat hulle nie eers kan sien kom nie. Soos U Dawid krag gegee het teen Goliat, gee vir hulle krag vir alles wat groter as hulle voel op hierdie oomblik en omring hulle met U engele. Sit U hand oor hulle huis, hulle familie, hulle kinders, hulle motor, hulle werk, hulle liggaam en hulle gedagtes en ek bid dat geen wapen wat teen hulle gesmee word sal slaag nie. Kanselleer elke plan wat die vyand vir hulle hierdie naweek gehad het in die magtige naam van Jesus. Waar die vyand chaos wou bring, bring vrede. Waar die vyand konflik wou bring, bring U sagtheid. Waar die vyand vrees wou bring, bring U geloof. Waar die vyand moegheid wou bring, bring vir hulle nuwe krag. Vader, hierdie persoon is moeg. Hulle het deur die week gekom, hulle het gewerk, hulle het bekommernisse gedra, hulle het stil gebly, hulle het geglimlag terwyl hulle binnekant swaar gekry het. Maar vandag bid ek dat U hulle siel sal herstel. Psalm 23 sê, die Here is hulle herder. Lei hulle hierdie naweek na waters waar rus is, weg van die geraas, weg van die druk, weg van die gedagtes wat aanhou maal oor dinge wat buite hulle beheer is. Bring hulle by die plek waar hulle weer kan asemhaal. Here, hulle probeer om alles self te dra, maar U woord sê hulle kan hulle bekommernisse op U werp, want U sorg vir hulle. Hulle hoef nie alles self uit te werk nie. Hulle hoef nie alles te probeer nie. Hulle hoef nie die hele uitkoms vandag te verstaan nie. Hulle hoef nie die hoekom, wanneer, waar en hoe te ken wanneer hulle die wie ken nie. En U is die wie. U is hulle Vader, U is hulle herder, U is hulle skuilplek, U is hulle helper. Vader, wanneer hulle vanaand gaan slaap, bid ek dat U vir hulle vrede sal gee in hulle slaap. Laat hulle liggame ontspan, laat hulle rustig raak, laat hulle gedagtes stil word, net soos Jesus in die storm opgestaan het en gesê het, bedaar, wees stil. Bid ek dat U vandag oor die storm in hulle binneste sal spreek. Bedaar, wees stil. Ek bid vir diep slaap, rustige slaap, herstellende slaap, dat hulle geen nagmerries, vrees, onrus of swaar drome sal hê nie. Laat hulle wakker word met nuwe krag, nuwe moed, nuwe hoop, nuwe vrede. Alles waarvoor hulle bang is, is nie buite U hand nie. Alles wat hulle nie kan beheer nie, kan hulle in U hande sit. Vader, maak hierdie naweek vir hulle 'n veilige naweek, 'n geseënde naweek, 'n rustige naweek, 'n naweek waar hulle weer kan asemhaal, 'n naweek waar hulle weer kan voel God is naby my, God hou my vas, God sorg vir my. As hulle U het, het hulle alles wat hulle nodig het. In Jesus se naam bid ek dit. Amen. Tik amen hieronder as jy hierdie gebed ontvang en kan ek jou vra, sal jy hierdie video deel sodat ons iemand anders daarmee kan seën? En as jy soms nie weet hoe om te bid nie, kry my e-boek Bid Nou. Dit het 100 gebede in. Dit is maklik om te gebruik. Klik net die gebed in jou inhoudsopgawe en dit vat jou dadelik na die gebed toe. Kry dit by www.dewaldscheepers.com.